Goeiemôre aan elkeen wat saam luister op hierdie Maandag. Mag jy 'n wonderlike en geseënde week ervaar. Het jy al ooit 'n stel skoene gedra totdat die sole van daardie skoene deurgeloop is? Tot op die grond amper, so lekker dra hulle. Ek praat van daardie gunsteling paar skoene wat al so gevorm is na jou voete dat hulle amper soos 'n tweede vel begin voel. Nou hierdie skoene van jou vertel 'n storie van elke pad wat jy gestap het. Hierdie week begin ons 'n reis waar ons leer dat disippelskap presies dit is. Die bereidwilligheid om jou gunsteling paar skoene aan te trek en die pad saam met Jesus te begin stap. Net te begin, sonder om te vra. Sien, Jesus rig nie 'n uitnodiging dat jy by 'n klaskamer moet inskakel met 'n kurrikulum nie en gereed moet wees vir hierdie reis nie. Sy uitnodiging is andersom. Dit is eenvoudig. Hy sê net, volg my. Dit is 'n uitnodiging om te besef dat jy nooit gereed gaan wees vir hierdie pad voordat jy dit begin stap nie. Disippelskap is 'n saamloop met Jesus waardeur jy in die stof van die pad en die sweet van die dag deur vriendskap en liefde geleer word hoe om te lewe. Daarom is die Griekse woord wat die Nuwe Testament gebruik wanneer daar na disippelskap verwys word, mathetes, so deurslaggewend. Dit beteken nie bloot 'n student wat feite memoriseer nie, maar dit is 'n vakleerling. 'n Vakleerling leer deur te kyk wat die meester doen en dit dan self te probeer. Jy word geleer terwyl jy gewillig en vreesloos ja sê. Net soos daardie vissermanne wat hulle nette net so gelos het. Hulle het nie eers 'n kursus in teologie voltooi nie. Hulle het net begin om te loop. So ook moet ons ook net aanhou om te loop. Met die wete, die loop hou nooit op nie en die leer ook nie. Ons is nooit volmaak geleer nie en ons is nooit klaar nie. Dietrich Bonhoeffer het dit dalk die beste raak gevat toe hy gesê het, A Christianity without discipleship is always a Christianity without Christ. Sonder die loop, sonder die deurgetrapte sole agter Jesus aan, bly ons geloof net 'n teorie. Dit vra 'n daaglikse hernuwing van jou geloofspad om elke dag te kies om 'n bietjie nader en 'n bietjie meer intens saam met hom te reis. 'n Reis kan immers nie gebeur as mens stil sit nie. So terwyl ons hierdie week begin, is jou skoene gereed? Is jy reg om jou eie planne te laat staan en bloot net saam te loop? Kom ons sluit ons oë, dan bid ons saam. Here Jesus, dankie dat U my nie roep omdat ek alles verstaan of alles reg doen nie, maar bloot omdat U my liefhet en my by U wil hê. Dankie vir die uitnodiging om U mathetes te kan wees. Help my om vandag my skoene vas te maak en die eerste tree van hierdie week saam met U te gee. Haal die vrees uit my uit dat ek nie genoeg weet nie en vervang dit met 'n diep verlange om bloot in U teenwoordigheid te wees. Amen.